Welcome. It's Tekkel Thursday. Thanks guys for joining us. All the way in Malmesbury. Heini, my co-presenter. Hoe gaan het hy kant? Barry, what an honor, what a privilege to be on the show again. It was a bietjie van 'n curveball wat Eskom vir ons gooi. But hier was like Tekkel always say, ons maak 'n plan. Uur vroeër vanaand as gevolg van load shedding. 8 uur sit ek in pikdonker, maar ons is hier. We're here and we welcome you guys. Thanks guys for joining us. As koud vanaand, Heini, ons praat elke keer hoe koud dit is. So enige mense wat ons jackets wil sponsor, ons sal as 'n email address op die show gooi. But yeah, guys, welcome to another episode of Tekkel. We've got a jam-packed episode. I'm looking at the list here. We've got a lot to talk about tonight. A lot of rugby to talk about, and also just paying tribute. Obviously, this week we got the news of a legend that has fallen, and we pass our condolences to the Hendricks family. Yeah, no, for sure. And I think, it's just a bittersweet type of episode for us because obviously this show was going to be all about the British and Irish Lions and having a sports scientist on the show. But like always, the production team, when we heard the news about one of Swartland's biggest heroes, Malmesbury's biggest heroes, we thought that tonight we would also want to just send a tribute to him. So later on in the show, just before closure, we will just say a few words, and we're asking everybody watching to keep the tributes coming. We will flight some of them when we get to that part of the show. But it's a really sad episode as well. But more about that later on in the episode. Yeah, just to reiterate, guys, please send us your comments. It'll be great. We'll definitely flight it during the course of the show. David was a legend, and we're sure that you guys will have something to say about that. So I need this weekend, big game, big game coming up. But let's just have a quick look at what happened. Do you want to have a look? I said we can skip this part of the show, but let's have a peek. Kom ons doen dit. Look, the only thing is that at least we can brag that the Stormers didn't get a 50 like the Sharks before. In fact, twice before. What a game, Manny. Listen, it was always going to be one too far for the Stormers. But there were a few good things. But unfortunately, the British and Irish Lions too strong. They end up 1 point short of that half century. But what a rugby lesson for the Stormers indeed. Massive. Again, that just gives them that bit of momentum going into that final test. Even though we don't have the result now, but the Boks did lose against the Bulls team, and we had a lot of people had a lot to say. A lot of Bulls fans had a lot to say about. But this weekend, guys, we got the big one: the Springboks versus the British and Irish Lions. Heini, it doesn't get bigger than this for this year at least. This is huge. We've all been waiting for this one. The world champions, the Springboks taking on the British and Irish Lions. Obviously, we've been waiting in anticipation, and tonight we have a professor in sports science, but also a qualified rugby coach on the show, and he will talk to us, take us through his opinion about bio bubbles, and obviously, the big question we will ask him is, wie gaan die reeks wen? Hy gaan nie wegkom sonder om daai vraag te antwoord nie. So jy weet, ons is almal opgewonde en ons wil hê jy moet saamgesels op Têkkel Talk Show, so kry jou opinies reg. Wie dink jy gaan met die louere wegstaan? Exactly, and then with that said, guys, we also want to say thanks to you for the mails we send with each week. Wherever we get an email from wherever across the world, we'll flight it. And this week is no different. We've got some Tekkel mail in this week. And this is all the way from Nathan Kumpo in New Zealand. He said, "Hi, Tekkel team. It was a great game of rugby. ABs, All Blacks versus Fiji. And just before this game was the World Cup qualifier between Samoa and Tonga, where Samoa qualified for 2023. The All Blacks were good, but we'll have to see how good they are against the Boks in a couple of weeks' time." So that was Nathan, and he sent a couple of pictures of him and some friends over in New Zealand. And it's great to see it all the way there. We feature there, so thanks for that, Nathan. And then he also sent us a clip as well. So fantastic. So have a look at that.
Wonderful. Fantastic. Fantastic. Look, it's good to see the All Blacks playing again. I mean, they're playing all the islands. I think this weekend they'll be playing Seychelles. So it's maar 200 lopies scored. So yeah, well done. Thanks, Nathan, for that. Fantastic to see. So yeah, I mean, obviously, again, I'm looking at the list now. We got a jam-packed episode. But one thing that we want to announce to you guys that we have, for the first time, a WhatsApp number. Ja, So you guys are- here we go. Die mense het gesê, ook kan ons nie maak so super rugby nie. Hulle wil voice notes en goeie stuur. There you have it, 0652188511. You can now send us your WhatsApps, your voice notes, your videos and everything. And obviously along with this, Alberic, while we started the WhatsApp number, we've got the competition that goes with us. So guys, there we are. You can now get your WhatsApp in 0652188511. Dis 'n mooi trui. A Têkkel Talk Show trui, especially limited design. Huh? En Limited jou naam edition. en jou nommer agterop. So daar is die kompetisie. Jy gaan lê op ons Facebookblad. Ons wil hê jy moet jou Springbok supporter video of jou foto's op ons WhatsApp, e-mail of comment dit op ons Facebook page en jy kan 'n gelukkige wenner wees van daardie T-shirt. Ons sal later in die reeks daardie T-shirts dra natuurlik en jy sal die enigste ander persoon wees wat daardie trui saam met ons kan dra onder aan. Wat 'n wonderlike prys. Yes, guys, please send us your image. Again, back to the number, guys. Anything you want to talk about? Whether it's, I think there was a few comments early in the season when people asked about talking about Arendtsvlei and said, by all means, let us know. Tell us what you guys think, and we won't be able to help you with any relationship issues because this week is rugby, or the following 2-3 weeks will be rugby. So julle maar aansukkel op julle eie vir die mansmense, maar guys, drop us a mail. We want to hear from you guys, or drop us a WhatsApp release and want to hear from you guys, and let us know what you guys think. No, for sure. And for the next 3 to 4 weeks, while the British and Irish Lions are here, it's rugby. And tonight, guys, obviously, we wanted the specialist in the field. We wanted to kick off the British and Irish Lions episodes with someone with major insight. And tonight, without further ado, we've been wanting to get him on, but we bagged him for this episode specifically. Kom ons verwelkom 'n boetjie van Mammary, maar hy is natuurlik nou 'n professor in sportwetenskap aan die Universiteit van Stellenbosch, al die pad daar van die Strandse area. Professor Wilbur Kraak. Wilbur, wat 'n voorreg om jou te hê op Têkkel Talk Show. Goeienaand meneer en welkom. Yes, Annie, baie dankie, Alberic, dankie vir die verwelkom en dit is lekker om hier by julle te wees. En ook eers van my dankie vir wat julle doen vir die sportgemeenskap. Ek dink die boodskap van laasweek ook was my baie goed uitgegaan en dan ook Ashwell Prince is ek dit baie geniet so dankie vir wat julle ook doen. Prof, baie dankie. Ons waardeer die woorde. Voor ons by die rugby gesels kom van die Britse diesel, ons wil gou net 'n prentjie vir die kykers wat nog nie gehoor het van jou nie, nog jou studies gelees het. Vertel gou vir ons, ek het die haas uit die hoed gelaat, jy's van Mammary gebore, maar vertel ons 'n bietjie meer van jou jou tye daar wat jy opgegroei het in Mammary en dis meer. Yes, ag kyk. Mammary is ons maar as jy van 'n klein dorpie afkom, so almal ken vir almal. So jy is maar almal se kind en ek sal altyd trots wees om daarvan af te kom. Vir my is dit belangrik om te weet waarvan af jy kom. Maar soos elke kind maar as ek so in 'n so-called colored community, ons maar sport in die pad, laat in die aande speel. So ek sal sê ek het 'n gemaklike opgroei gehad, nou nie in luxury nie, maar ons waardeer. My ma was 'n verpleegster, werk nou nog in die gemeenskap, pa trokdrywer by toermaatskappye trokke waar hy bus ry. So ek sal sê gemaklik groot geword, nie in weelde nie en dit het ook vir my geleer van ek dink hulle praat van as 'n gemeenskap wat iemand groot maak en dis in my geval baie dieselfde. Staan Mammary, ek dink daar's baie talent en ek dink baie keer net ons het die dorp het op 'n droom en ek dink ek is baie trots om van die dorp te wees, van het my gevorm. En ek dink ook die dorp leer vir jou nederigheid en hy bring vir jou gou are toe. En ek dink dis belangrik as 'n mens al van die sportbedryf en ook enige loopbaan wat jy aanpak. So ek het maar jou gewone kinderjare soos as Wimbledon is jy maar die lyne getrek daar met die sand en jy tennis gespeel en dan ek kan onthou met daar aan Korhammerstraat waar my ma en dan nog bly
met boetele en antikitiese kleinkinders en kursele, dit is altyd die goed wat vir my bybly. En ek dink ja, ek is baie trots om van die dorp af te wees en dit is vir my altyd lekker om te sê waarvan jy kom, van ek dink seker is waarvan jy kom en dit is deel van my vormjare en ek het so 'n maand terug het ons iets daar by die laerskool gehad en soos deur die skool ek het nou nog skool gegaan toe daar nog die Marawiese skool daar by die kerk was. En toe het ons nou later opgeskuif in 93 en dit was vir my lekker om terug te gaan en om al die onderwysers wat deel gevorm het van jou lewe en hulle te herdenk ook. Want ek dink baie keer waardeer 'n mens nie wie vir jou op daai pad gesit het nie. En ek dink vir my soos dit gaan nou so 'n cliché maar ek dink 'n dorp speel 'n baie goeie of 'n groot rol in 'n mens se vorming en ook waantoe jou pad is. My oupa het altyd gesê is belangrik om te weet waantoe jou pad is, maar is nog belangriker om te weet waarvan jy kom. En ek het dit altyd besef nie en toe besef ek is maar wat se impak het die dorp, die waarde is die beginsels wat dit vir jou geleer het. Ek praat vroeër van daai nederigheid. Jy stront ontvang almal weet van jou. As jy môre in die pad op jy nederig. En vir my was dit altyd lekker toe ek op die pik gaan swat het om huisie te kom en dan jy nou almal gaan groet. Ons amper so half jy met van die Gertie gaan groet, jy met van Johnny hulle gaan groet, Mr. Seister gaan groet in die pad. En ek dink dis mense wat net om terug te kom na wonderlike kinderjare. Altyd lekker om na terug vriende te verseker. En ons sorry, waar begin aan? Nee, jy kan gaan. Nee, ek wil gaan sê ons groet van Antigate en Johnny almal aan Mamre en ja, lekker dat hulle straatse mense vergeet nie. Yes, natuurlik. Maar Wilbur met with that said, sportwetenskap is nou nie iets wat jy alledaags kry, is nou iets totaals, is nou nie soos ek gewone tipe, careers wat die mense volg nie. Hoe het jy besluit ek wil sportwetenskap doen? Alberg, as jy 'n baie interesting vraag. Ek het graad, ek dink was standaard 9, die ou standaard 9. Toe ek wou altyd 'n underwater welder geword. Dit was ek wou op die half die oil rigs en daai so in die wil ek onder en dit het my intrigue. Maar ek het eendag toe by die hulle ons nou die loopbaandag. Het iemand nou 'n video gewys van sportscience. Toe dit het my intrigue van ek baie van my vriende sal nou ek hou nooit van sport en rugby. Veral rugby kyk met 'n klomp mense om my wat raas en goed. Ek wil kyk van ek wil die game analyse en dan wil jy kyk maar hoekom doen sekere spanne sekere goed en hoe kan jy dit counter as ek nou in die opposite is. So daai was my rede hoekom ek sport. So dit is ek dink dit was 'n 30 sekondes video's wat my geïntrigue het. En mense nie besef nie, ek het nooit 'n matriekvrystelling gekry nie. So ek was nie eintlik geregtig om universiteit toe te gaan nie. So ek moes 'n diploma gaan doen op universiteit om te kan inkom om 'n graad te kan doen. So daai was my journey en laat my journey met sports science begin. En sports science het nog genoeg baie bekend nie. So it's not known especially in our colored communities. It's not my oupa het voorgestel vir my gevra, "Here, wat doen jy want ek moet hom help PhD." En daai is die so sports science baie there's a performance side to it en dan is ook 'n development side. En ek dink dit baie mense en ek dink ons value het genoeg in Suid-Afrika omdat it's still something new. So ek dink as 'n mens net gaan sien wat dit doen en die bydrae wat dit kan lewer, dan gaan ek dink mense baie anders sien net oor sports science. So sports science is baie it's wide. So jy kan jou half verloor binne sports science, maar ek het 12 gegaan. Wat ek hou ek nie van nie en wat hou ek van en ek het daarin ingezoom. So sports science is to do with your body and how can we get the body to perform optimally. As ek net vinnig ja, ek wil eers vra hoe lank moet 'n man studeer om 'n professor te raak, want ons het almal verwag vir as jy professor Wilbur Kraak is die gryspoor met die lang baard wat hier gaan kom sit. Alberg jy maar is 'n paar jaar jonger as ons en hy's 'n professor in sy veld. Absoluut fantasties. Fantastic. Prof Wilbur, een van jou studies en daar's vele studies en ons wil hê die luisteraars en die kykers moet gaan oplees oor jou studies. Een van die studies wat my oog gevang het vir verskeie redes is die een wat gegaan het oor jy het 'n studie gedoen vir onwettige clean-outs by rugby en dit was gedoen gedurende Super Rugby seisoen. Ek dink dit was so 'n paar jaar terug. Waar het hierdie behoefte om my studie te doen vanaf gekom?
En deel met ons kykers, wat was die bevindinge van daardie studie van jou? Ja, gou die studie, die idee van die studie het altyd het baie vroeër gebeur as wat die studie self plaasgevind het. So die vorige jaar se rugby championship, ek weet nie of julle die clean-out van Kieran Reid op François Lou was die kan nou nie onthou wie was die referee, het was op die doel, die bokke was op die attack, toe hy het geclean-out en toe die ref het nie gestraf nie. Dis Nigel Owens was die ref, toe hy het nie gestraf nie. En toe ek gaan kyk jy, wat se impact het die clean-outs op die game. En toe dis waar die ondeel ontstaan. En toe ek analyse, en toe dog ek, okay, maar hier's baie meer illegal clean-outs as legal clean-outs en die referee straf het. Ek dog, maar kom ons kyk dit op 'n professional tournament. Wat is die super rugby? Soos ek het 'n klomp studente en ons sê, maar kom ons gaan kyk en ons kyk na uit 'n player behavior perspektief af, hoeveel van die total clean-outs is illegal en illegal. En ons gaan kyk hoeveel van daai as jy dit opbreek in dangerous, not dangerous, van 'n ou wat van die kant af slide, mag dalk nie dangerous wees nie, maar dis met 'n sharp shoulder op 'n ander ou dangerous. So dit gaan uitbreek en interesting vir my, die goed wat daar uitgestaan het is dat 91% van die clean-outs was legal en dan was daar 9% wat illegal was. Maar as jy gaan kyk na 1%, dan 57 van dit dangerous en dit is nie deur die referee gestraf nie. So daai 57% van daai wanneer ek dink dit was 2111 is die en hoe is dangerous assess it is dit het 'n risk of injury vir die defending player en die attacking player. En dit het ons hoe dit gaan sê. So 57% was nie gestraf deur die referee nie. Wat klaar rooi vlag die referee en ingezoom word. En dan verder wat is dat die defending team is baie meer gestraf deur die referee as die attacking team. So die attacking team, hulle kan meer geïnfringe maar hulle het nie die risk geraan om gestraf te word. So daai was die myn goed. En dan ek dink met baie ons praat heeltyd van die brand of rugby en ek dink referees wil continuity hê in die game, maar daar's ook daai risk van injury. Ek dink as 'n mens nou terugkyk na John de Villiers se besering teen Wallis daai 1 jaar en hoe as jy daai clean-out assess, wat se risk het daai long-term effek op hom gehad? Hy het amper nie 'n World Cup gemaak is so ek dink Irak is 'n baie interesting phase of play en is baie dynamic. Jy kan nie alles beheer nie en jy kan dit nie half control nie. So die player behavior moet na kyk en dan oor die referee. Maar iets met wat ons nou op die Kruiven week soortgelyk gedoen, wat ons hopelik gaan publish aan die einde van die maand. En dan wil ons nou inzoom op ons het nou na referee en player behavior, maar wat is die coach behavior? Want jy kan dit nie regtig in 'n video en dan gaan kyk na hoe sien hulle dit? Van is belangrik dat ons kan nie die game skoon maak as players weet wat om te doen, die referees, hulle is adres, maar die coaches wat eintlik control is hoe die player behavior ge-execute word. So dis hoe ons met daai studie, ek dink die studie het ek het persoonlik gedink dit gaan so baie afdruk kry nie, want dis maar net iets wat ek opgetel het en nou World Rugby het nou 'n breakdown groep begin waar ek van deel vorm van dit en wat hulle sekere interventions in die Kaap wil doen volgende jaar. So dis great om daai contribution te kan maak vir die science van rugby. Awesome. Wow, brilliant. Yeah. Oh. That's amazing. And I mean, with that said, you know, you watch rugby and a lot of fans watch. We don't see those intricacies, those little things that happens, you know, and this is why we need people like you to actually measure that. Wilbur, jy's ook 'n rugby konsultant, kwalifiseerde coach natuurlik ook. Wat is sommige van die spanne wat jy afgerig het oor jou loopbaan sover? Yeah, so I think a highlight is the Western Province amateur start in 2016. And that's all the highlights met Donna van der Walt en Ish Dolly. Yes, dit was 'n voorreg om met een van die meeste talentvolste spanne te gewerk. Ek dink ons kan die WP Currie Cup team daai tyd ek gegee het. So daai was vir my 'n groot voorreg en ek dink ek het die voorreg gehad om by verskeie community clubs. Ek was 'n jaar by Himlets wat ek assistant coach was wat 'n groot deel van my was en dan ek dink wat vir my uitstaan is in George is die tyd wat ek daar gehad het om die voorreg gehad het om saam met die klub promote te word na Super A toe. Ek dink dit was deel van my vormingsjare en dan ek dink SK wat vir my 'n bietjie uit my comfort zone uitgevat het, nie net uit 'n person maar uit 'n religion en om te gaan kyk na
ander mense hulle religion uitleef en daai was vir my 'n groot learning curve, maar ek dink na St. George's maar iets verklap wat vir my baie na in die hart is. En ek dink vir my op afrig, ek dink dis ook waar my passie lê is om gemeenskappe, want ek dink baie mense mis die doel van rugby in 'n community. En jy speel 'n baie groter rol in 'n community as net 'n rugby team. Ek dink is 'n opvoedkundige rol en ek dink jy dra 'n groot bydrae tot die gemeenskap. En konsultasie, ek dink ek was bevoorreg om werk te doen in Afrika. Ek het nou onlangs met Nigeria gehelp en net om aan die lockdown met hulle begin werk, 'n geleentheid gekry deur Bronson Way om betrokke by die span. Ons kon nou ongelukkig die plan was om saam met hulle vir 'n oefenkamp te gaan en dan hulle te help om te kwalifiseer vir die Afrika toernooi wat hulle nou inspeel. Gelukkig het dit nou nie plaasgevind nie en dan Ghana en in Zambië het ek in Afrika werk en dan meer aan in die Weskus, Abri Bay in 2019. Was ek bevoorreg om daar met Monnikers en Colby hulle te werk en met Trevor Peterson te werk en het was lekker om met hulle te werk en jy het met ervare spelers ook al gewerk. En dan het ek ook maar coaches wat ek help tot in Kimberley Universals en baie one-on-ones doen, baie verskillende WhatsApp groeps waar ons coaches my help. Ek het 'n passie vir coaches oplei en dan ook 'n passie vir die mens, want ek voel 'n coach het as jy een coach oplei, impakteer jy tot 20 tot 30 mense deur een coach en ek dink dis waar ons baie keer in SA Rugby dit mis het. Ons is baie gefokus op die elite en alles moet elite wees, maar waar jy regtig werk en die tyd nog investment word is op ground level. En ek is ook deur dit ek self is die voorreg gehad om saam Pieter de Villiers 'n paar rugbyklinieke aan te bied, 'n paar sessies met hom aan te bied. En ek dink vir my is dit nog belangrik om by daai mense te leer, soos mense soos Eugene Elof en Paul True en David Manuel, Jonathan McQuenas en al daai manne so ek dink passie vir my is maar om met die mense te werk en as ek sê as mense coaches impakteer, impak jy 'n community. En ek dink mens vat daai woord coach vir granted. En ek dink dis waar jy die meeste impact gaan maak. En as ek net teruggaan na St. George's, daai journey vir my is een van die vormingsjare en vir my as 'n coach en ek het nou die dag op my Twitter gesê dat ons villagers gaan 2014 villagers het ons 'n klub wat nie eens daar's nie eens ligte op die afras gerevamp. Dis ligte om op die B-veld te kan oefen. En dan moet jy ons in 'n strandliga was ook op dieselfde veld soos dit 8 spanne gehad. En baie mense vra daai as jy nog geskom en die omstandighede en ons hele mot daai campaign was ons waardeer dit wat ons het en ons is geneig om te gaan sê kyk wat het maties, kyk wat het daai klub en hoe waardeer. Onthou villagers het nie die fan by villagers het nie dit nie en dit was al my motivation en om te gaan ons was agterhaal. En ek kan onthou, ek het Ramis Ismail ook daai game, het ons vriende geword, hy was Villagers se rugby administrator en ons kon wen daai game met ons is 14 man en ons het wen dit met 4 punte ons moet Australië defend en daai is vir my moments wat vir my die promotion game was nou special teen Kuilsrivier, maar dit was nie vir my special want daai Villagers game is jy gaan daar en jy gaan klop aanbied en against all odds. Jy's nie veronderstel om dit te doen nie en ek dink dis hoekom in die lewe ek hou van 'n underdog wees. En niemand daar is nie raai expectation vir jou nie en dan kan jy mense verkeerd bewys. So ek dink ek het deur die nie hy het vir my gevra om foto's te sê. Ek ook die ons ek vir ander mense gevra om foto's en as jy deur foto's wen, dan kry jy memories terug. Ja, daai dag was dat van ek nog Pet Boysen en Smit Pieterse en Irvin Oktober wat ek saam mee kon afrig en hulle as my support staff Winston Bar. En dan ook het ek saam met Ruben Riffel wat een van die beste chairmans wat ek kon mee gewerk het en een van ek dink die oopkopste rugby. So ja, so rugby het jy op 'n journey gevat vir my, maar ek dink die grootste is wat jy communities kan impact. En die verskillende mense lewens waar ek dink rugby het vir die klub het vir die strand om te gaan Super A speel. Ek dink dit het en ek dink ons underestimate daai rol van community sense of Awesome. Wow. Sê vir Wilbur, jy het nou so vir ons 'n wonderlike
agtergrondregie van ons manne wat nie veel weet van sportwetenskap nie, en dan ook 'n deurwinterde coach, maar jy weet natuurlik, jy is op die hot seat vandaan, ons gaan 'n bietjie vir jou op 'n warme plek sit, raak in die Brits en Ierse use. So ja, Berry, of kom ons wys gou vir hom die spanne daarso, en ek wil hê die kykers moet nou betrokke raak by hierdie gedeelte van die gesels. Coach, daar is die Britse en Ierse leeuspan, wat 'n captain gekies het. Enige manne wat uitstaan, of die ouens wat jy dink moet ons dophou, van die manne wat vir die bokke sommer lekker harde bier laat kom. Ek dink, as jy kyk na die Leeu's span, ek sal eers vir die verrassing was vir my met Robbie Henshaw op 12, ek sou gedag het Owen Farrell, en dan ook op 9, so Karen Murray gesit, en dan ek dink Elliot Daly was, ek like vir Elliot Daly, die tipe, hy laat vir my baie dink aan 'n Johan de Jong toe hy net op die scene kom, daai afspraak na buite toe. Dan is ek hou van 'n bolle en Stewart Hawk val vir my in half in daai mold. Ek dink bietjie exciting backline, paar surprises, en ek dink hulle pak as jy gaan kyk na Courtney Law, so hulle gaan die lineouts probeer daai gaan hulle place wees. Maar vir my ja, ek dink 'n goed gebalanced side, en ek dink jy kan 'n slegte team uit die Britse Leeu's uit kies as jy kyk na hulle kwaliteit, en dis ook van die 4 lande. So en dan nommer 20, Hamish Watson, ek is baie excited om vir hom te sien. En dan, ek dink Kyle Sinclair, ek dink hy wil een oor die bokke kry na die 2019 wêreldbeker. So ja, ek dink 'n goed gebalanseerde span, 'n lekker pak, en dan baie exciting agter. So Anthony Watson, Hawk en Daly. Ek dink, en Duan van der Merwe ook, ek dink is baie exciting van hulle kant af. Ja, nee, verseker, daar is die Britse en Ierse leeu'span, ons gooi net vinnig vir jou, Prof, daar is die Springbokspan, Nina vir 'n paar verrassings gegooi. Dit is die span wat Saterdag ons hoop en aspirasies dra. Jou takes. Ag, ek is actually die 23 het nie vir my verras wie almal in die 23 was nie. Ek dink net die twee stitte, ek het so gedoog hy sou met die twee stitte wat in die Kitchell wat in die World Cup final gespeel het van die bank af, en dalk met van Malherbe begin het. Maar ek kan half die idee hierso is om dalk, omdat hulle twee se beter skrammers, en dalk in die laaste 25 tot 30 op te kom, en die manne te skram vir penalties, en ek dink die game gaan gewen word Saterdag op 'n penalty. Dan eerste die samestelling van die loose trio is vir my bietjie ek dink ons gaan vir Dwayne baie mis. Dit sal wees hoe hulle gaan aanpak. Jy kan nie half Kwagga kan jy nie verwag om dieselfde tipe game te speel nie. En sy presence veral van agteraf as die Britse Leeu's gaan skop, gaan baie skop en wil dit gaan opvat en daai weer phases gaan opsit. Die agterlyn, ek dink nie daar was baie verrassings nie. Ek dink net wat vir my ek dink die bokke was in 2 minds, gaan hulle half 'n 6-2 split of 'n 5-3 split. Ek dink as Andre Pollard 100% was, ek dink as hy nie die in isolation was nie, het hulle dalk met 'n 6-2 gegaan. Ek weet nie, ek het net die idee dat Elton Jantjies net precaution is, en ek dink hy gaan dalk net speel as Pollard seer kry of nie, of moeg raak, of ons ver voor is. So dit, en ek is baie excited oor Damien, hopelik op 12, en ek dink dis 'n posisie wat hy sy eie kan maak. Wat my wel bekommerd is die Loot het lanklaas gespeel, en dan Elstad, ek weet nie, of Elstad die mas gaan opkom as die wedstryd vinniger raak nie, want ek dink hy's ook bietjie dalk nie wedstryd fit nie, en dan is ek excited om altyd vir Jantjies te sien, want ek dink hy bring 'n ander dynamic na die span toe. Daar is my tyd. Nie baie verrassend. Lekker twee spanne wat goed opweeg die mekaar, ja, Berry en Prof, ons sien baie uit. Ons gaan natuurlik net 'n bietjie later voor ons dat gaan ons op die spot sit. Ons wil hoor wat jy dink gaan gebeur in hierdie reeks. Ons moet hoor. But coach, and with that said, I mean, there's a lot of happenings, and ek het voorheen die week met Heinie gepraat oor die feit dat die toer is uniek in opsigte dat daar's die fans by die stadium, die spelers is in bio-bubbles en daai tipe ding. En die week het ons nou gehoor dat al die games aan die Kaap, wat ek dink gaan natuurlik die Leeu's bevoordeel. Hoe kry die coaches en die management die spelers reg in 'n mental state om hulle reg te kry vir die game wat die naweek gaan gebeur? Ek dink
kyk, ons is maar South Africans, ons jou mental state as jy teen 'n ander land speel, jy's maar altyd in daai state van compete. Ek dink dis een positief van ons land. As jy kyk na al die ups and downs wat in ons wêreld aangaan, maar as ons speech na gaan ons speech. So daai oor die naweek se mental state nie. En ek dink dit was a very challenging 3 weeks for coaches. Ek dink as coaches, ek dink die 3 weke het vir daai manne meer uit hulle comfort zone gevat wat ek nie jaar of 4 jaar gaan vat. Ek dink dis 'n groter challenge as om vir die World Cup te kom. In die World Cup jy kon was baie controllables. Hierso het jy het nie elke dag kontrole, jy kan beplan. Dan as daar 'n positive case dan moet jy in isolation gaan, dan ooit weer alles. So as Eddie Jones praat van coaching daaraan, en ek dink dit wat die Bokke die tyd moes baie doen. En ek logically het die 3 weke vir hulle getoets van om vir ouens om nie gewoond was in 'n bubble nie. Nou skielik onthou ons is by mense is by nature, ons is social beings. Ons wil interact, ons wil met mense chat, ons wil om 'n vuur sit en ons wil interact. So en nou is daai alles is nou half geboks. So hoe manage dit? En ek dink die eerste paar dae en dink ek in daai bubble, ek dink is exciting vir ouens van hulle mekaar lanklaas gesien, maar ek dink die challenges kom daarna en hoe hou jy daai ouens gestimulate en motivated. En ook die concern van in 'n bubble wees as jy sien wat rondom jou aangaan met COVID. En jy worry oor jou eie familie, van ons is toch human beings before ons 'n rugby speler is. So daar's toch 'n emotion side. Ek dink baie keer vergeet 'n mens van dit. Dis eers 'n mens voor jy 'n rugby player is. En hoe ons daai manage. En ek dink hier's van baie van die players se families word al geraak deur COVID en hoe manage jy daai as 'n coach? Ek dink vir my is dit baie belangrik ook wat my siening is dat elke speler kom op 'n different level in die training camp, in die bubble en hoe gaan jy die beste die geleentheid gebruik om die beste raai spelers te kry en ek dink hulle het dit stellig gaan doen as ek dink Russell en Jacques wie ook al 'n span coach het gegaan en hulle het gaan selfs met ander national teams wat ook al in 'n bubble net om my experience te kry. Byvoorbeeld ek het om in Jordan gejourney toe hulle in die bubble is en wat is die effects van 'n bubble? Hy sê die eerste paar dae was lekker exciting, maar daarna begin jy weet as 'n klomp ouens dieselfde space, dieselfde heeltyd gebruik, raak ons geïrriteerd met mekaar. Ja, veral as jy kan nie doen wat jy wil, die ouens kan nie op die golfbaan gaan wees, hulle kan nie swem nie, hulle kan nie gemaklik na die golf gaan stap nie. Hoe manage jy daai? En ek dink stimulate net soveel video werk doen en ek dink so klein goedjies soos byvoorbeeld tyd maak vir familie. Ek lees nou die familie, die Bokke het na die familie toegelaat. Ek dink sulke goed is belangrik. Gee tyd vir die ouens om te connect met hulle families. En dan ook vir tyd om te gaan self reflect, want ek dink die COVID tyd het vir mense baie tyd gegee om te gaan reflect oor jou as mens en jou values en waarvoor jy staan en ook hoe jy speel. En ek dink daai tyd was ook nodig maar ek dink die fout wat 'n mens in 'n bubble kan maak is too much information. Ek glo nie die stelling less is more. En ek dink om die beste ouens te kry moet jy les hê en jy moet gaan assess waar elkeen se needs is. Ek dink daai was belangrik vir coaches. Maar ek was net in isolation vir COVID en ek kan imagine hoe ouens wat 'n telkamer in 'n bus stadium in die bus en ek dink daai is nogal massive en hoe daai nie met jou kop moet werk en ook daai influence wat jy om jou aangaan. Jy sien die COVID cases rise en daar is altyd 'n risk van nou gaan jy vir 'n toets op. So yes, nou wat is die toets positief? Dan kan ek nie gekies word nie. So daar's al daai psychological goed wat 'n rol speel. En ek dink ook physically die virus vat baie uit 'n mens uit. En ek dink net van die effek van ek is in 'n hok of in 'n hotelkamer geboks die hele tyd. Wat se effek het dit later begin jou mental state, jou physical state, jou technical en alles daai influence. En soos ek sê, ons is human beings en daai is belangrik om te weet. Maar ek hoop en ek glo die Bokke sal uit die boks uit gedink het en seker goed en creative goed gewees het en ook dit personal gemaak het, die hele journey in die bubbles en fun. En ek dink iets wat vir my nogal uitgestaan het is die behind the scenes, die personal touch met die social media campaigns en daai en ek dink daai is alles goed wat bydra. En ek dink jy moet dit special maak en ek dink die Bokke gaan pitch en alles het net op adrenaline en daai motivation om goed te doen Saterdag. Ja, verseker. Van 'n sport science perspective of Elberry. Soveel klomp theories wat jy bymekaar moet bring om op die ou einde van die dag seker te maak dat jou span opdaag.
ja, Berrick, Prof, ja, Berrick het 'n bietjie geraak aan die veranderlikes wat insluit leestadions en die speer. Ons het nou 'n director of rugby wat moet waterbottels begin rondhardloop. Alles out of the ordinary. Ek gaan jou op die spot sit. Ek gaan jou op die spot sit. Waar word die reeks gewen en verloor en wie stap weg met die laure? Ja, kan ek hoop jy sit my op die spot, so ek gaan nou eers terugvat. Bokke Sy my pas hoor. Ja, ek dink die Bokke gaan goed doen Saterdag. Ek dink ons gaan met 3 punte wen. Ek het vroeër gesê ek dink strafskoppe gaan nie. En ek dink die verskil gaan wees die pak en dan jou 9 en 10. Gaan die verskil wees. Ek is baie bekommerd en almal sê ons moet nie in die SA game vaskyk nie. Maar ek weet nou baie van die players release, maar ek is bekommerd oor die kwaliteit diepte en veral met ons loose trio en as 'n ou soos Kwagga of Siam seer kry, wie vervang ons en dan ook Lok. Dit is baie min diepte. Ek dink ek gaan die ongewilde call maak. Ek dink Leo, ons gaan Saterdag wen, ons gaan 2-1 verloor. Wow, die call. Wow. Massive. Ja, daar hoor jy dit, Ongewildig, ek het Professor Wilbur Kraak op Têkkel Talk Show. Die Bokke vat om Saterdag, maar die Bokke vat die reeks. Daar's baie theories oor die Bokke wat underdone is, en prof glo dat dit miskien 'n tree te ver gaan wees vir die Springbokke, maar verseker wonderlike insigte van Professor Wilbur Kraak. Prof Voors natuurlik vir jou laat gaan en net vir jou bedank. Ons het genoem later gaan ons net so 'n tribute hê aan David Hendricks, 'n wonderlike rugby speler, maar ook 'n fantastiese legende en 'n rolmodel in die Mamesbury Swartland area. Jou kontak met David, voor jy dit gaan, jou indrukke van David Hendricks, wat ons ongelukkig vroeër hierdie week ontvang. Ja, ek het nou gaan terugdink aan waar ons interaksies gehad het en ek dink maar ek wil dit terugvat. Ek dink David is 'n goeie voorbeeld van iemand uit 'n klein dorpie uit wat half sy naam met trots dra. Ek dink dis die eerste ding wat ons moet. Ek dink Mamesbury is sinoniem met David Hendricks wat vir die Stormers gespeel het. Ek dink daai is 'n belangrike een. Dan ons het op 'n Never the Space rugby dag het ons met SK gespeel, terwyl David betrokke by Wesbank het ons interaksie gehad toe ek het 'n game gaan kyk op Wellington toe hy by die Holland onder 19 betrokke was. En ja, en die interaksies wat ons altyd nederig, altyd tyd om 'n joke te maak en dis hoe ek hom gaan onthou, so van my kant af net sterkte in sy familie ook. En ek dink aan die gemeenskap ook, aan die breë Wesbank gemeenskap. Ek dink mens kry daai rolmodelle in 'n dorp wat vir jou wat half jou dorp op die map sit, en ek dink David was een van hulle en ek dink hulle moet so onthou word, iemand wat vir die jeug. Ek sien een van my groot vriende, Lyndon Julius het nou die dag 'n post gemaak waar hy vir David ook herinnering aan David, en dit was altyd die jeug en ek dink dis waar David 'n groot rol gespeel het. En ek dink ook hy gaan gemis word en ek dink hy's ook een van daai manne wat hoop gegee het, 'n ou van Mamesbury wat vir die Stormers speel, so dit gee hoop vir ander mense uit Mamre uit Mamesbury, Atlantis, Darling, Pella, al die klein dorpies wat mense altyd dink daar kom niks daarvan af en ek dink dis wat belangrik is en ek dink ons moet daai boodskap ook laat uitgaan. Ja. Awesome. Thanks. Yeah, well, I think that's some great insight into a player that maybe not a lot of the younger generation maybe didn't know. But yeah, coming from a man like you, I mean that you can definitely take home. Prof, voor jy gaan, ek net gou 'n paar nou 'n hele paar comments wat deur gekom het, so ek gaan net gou vlugte voor jy gaan net gou 'n paar comments wys en net dankie sê vir die mense wat deur gekom het. Gas Witboy wat sê Prof, jy's 'n uister. En dan Gas wat ook vra, I don't want to go there. Is dit van Maas, die guy van Mauri? En die guy van anders daar sy is nou oorlede, so sy was so 2 huise van my maale afgebly. So sy okay, awesome. En die altyd wat die bol aangeslaan het, dan moet hulle altyd vir my gestuur om te gaan hom, want die guy is 'n klein kind. maar praat van cricket. Shafiq Maton wat deurkom, hy staan by cricket advertensie, it's a day night game. Ja, die legend. En but destyds die advertensie was destyds in Mamre geskiet, so ja, dis ons weekend daai advertensie vergeet. Ja, die manne nou lekker deurkom en ek wat deur al die comments, hier's een vraag van Ewan Ledeman. Wat vra, Wilbur, hoe dat jy Pieter de Villiers coach en dink jy die media behandel hom unfair? 'n goeie vraag.
Kom ons raak gou aan coach Pieter die mens. Ek dink hart van goud. Ek dink hy's dink baie keer die mens ken ook nie sy hart nie. As jy net gaan kyk na die comments oor die artikel wat hy gemaak het. Ek dink coach De Villiers is eers 'n coach van die mens voor jy coach technical coaches en ek dink dis nie wat mense verstaan. Ek dink hy is voor sy tyd. As almal sê nou Jake White se span oorgevat, maar ek dink nie of iemand beter om daai kwaliteit spelers te kan manage nie. Want hy het nie met 'n ego ingegaan nie. Hy het nie omgegaan nie, dit oor Suid-Afrika gegaan en dit oor die mens gegaan. As jy nou gaan kyk die stories wat die spelers in sy dokumentary sê, en daai vir my is iemand wat ons wie skel baie oor rugby, is verskil baie, maar kyk, iemand wat ek baie na opkyk, iemand wat ek 'n sagte plek het, so om die vraag ek dink die media, ek dink hy was ook strategies. Ek dink baie kere mense die media, ek dink hy's ook aspris om die druk van sy spelers af te haal. As jy gaan kyk na die insident met Skalk Burger in die Brasiliërs 2009, comments wat hy gaan maak en dit is die pryse van die play afhaal, indirek. En ek dink daai is mense en ek dink hy was eerlik. En ek dink dit was die rugby media was nie reg vir iemand wat eerlik met hulle is. Ek dink ons rugby is maar political game vir gaan die ouens, so, en hy was reguit en hy het nie doekies omgedraai nie en hy as hy nie van jou gehou het, het jy gesê. En ek dink dit is wat ek waardeer. Ek sê ons twee verskil baie oor die game, maar ook as ons dat nagesels en dan kan ek daar is nogal iets. As ek terugry huis toe dan sal ek hom bel. Ek sê okay, ek verstaan nou wat jy bedoel het. En ek dink die mens wat hy is en hy help altyd. Ek dink hier daar is 'n Springbok Afrika in wat nou vandag wat coaching clinics verniet aanbied nie. Wat net Peter geld vra na 'n praatjie toe. En ek dink dis die mens wat is baie van dit. Hy's 'n mens en hy's ook 'n gemeenskapsmens. En ek dink daai is belangrik. Ek praat nou so om vraag te kom, ek ry hom as 'n coach en ek dink hy's nog 'n baie beter mens as wat hy 'n coach is. Ja, sê wonderlike antwoord. Wilbur, soos jy weet het ons 'n propvol program, ons kan vir nog 'n uur saam met jou praat, maar ek dink van ons kant af, jy's goed vertroud met die program en ons sê dankie aan daai mense wat 'n verskil maak. So, van ons kant af by die Têkkel Talk Show, jy weet, jy's nou al vir 'n paar maande opgelyn om hier op die show te kom, ons kry jou net nie in die hande nie, jy's baie besig, maar mag dit geweldig goed gaan saam met jou. En ons weet, die insigte, die kwalifikasies wat jy het, eendag gaan dit vir jou deure oopmaak. Ons weet dat ons vir jou in die groter rugbykringe gaan sien. Ons weet dat jou hart op die regte plek is om deur sport 'n verskil te maak in die lewens van mense. Daar wat jy ook lektor is, 'n mentor vir mense wat onder natuurlik research doen, daar mag dit geweldig goed gaan. En van ons kant af, gaan voort met die goeie werk, wees hy verskil, en van die Têkkel Talk Show en die Têkkel Talk Show gemeenskap sê ons, dankie Wilbur vir die verskil wat jy maak, daar in jou werksaamhede. Dankie en dankie Albert, dankie vir die geleentheid, en dat julle allemaal mooi gaan, en pas julle op, en sterkte, hou maar die social distance, en los die gatherings, en laat ons na mekaar op begin kyk. Dankie. Daar was hier Professor Wilbur Kraak, op ons program. Alberic, what a wonderful human being, what an insightful discussion with a out-and-out professional in his field. Kijk, ek nou baie geleer vanaand, nee, so ek wil net, ek voel so rugby genius al klaar met al die insig. Look, there's a lot of things that, and we can learn a lot from someone like Wilbur, and just the way he looks at the game. I bet you there'll be a lot of our viewers looking on Saturday, watching the game on Saturday, and looking at a ruck with other kind of eyes, man. So that's fantastic to see. That kind of knowledge is homegrown, as locals from our community, from a small town like Mamre. That's really awesome. So well done, team. No, for sure. Guys, obviously, we moved the show forward because of load shedding, and we really try to condense the show into the time allowed. Tonight, unfortunately, we need to end on a really low note, Alberic. Like mentioned earlier, we've in Swartland, in Malmesbury, we've lost one of the very best, one of the most humble human beings, one of the better coaches I had the privilege to work with. I also, got coached by David, and earlier this week,
the news broke that David is no more. It's a sad day. It's a sad period. A guy that made a huge difference. He was one of the very first out-and-out professionals from my neighborhood. Went on to represent Western Province, the Stormers, the Boland Cavaliers. Later on became a coach at Blake's. Also coached at Salorians. And then obviously became an icon. A huge catalyst in the success of West Point Rugby Club in Malmesbury, taking them to club champs, changing lives of youngsters, allowing them to dream. And unfortunately, a giant has fallen in the community. And we had to make amendments to this episode to pay tribute to one of the very best, not only as a rugby player, as a human being, an outright humble legend, David Hendricks. Barry, obviously, we just had to do this. Yeah, absolutely. And, I was following social media and seeing all the comments about him. You can just get what kind of person, what kind of character he had, just by reading all the comments and a lot of the people that were sad about his passing. And it's a shame that the recognition is always just too late, because players like this coming from small towns needs to be recognized. That's why we do the show at the end of the day, Annie. It's the fact that we want to give recognition to those that should have been recognized even better than before. And Dave was one of them. I mean, just the fact that, like I mentioned, the fact that all the comments that came through about who he was. It's just fantastic. But I never met him. But yeah, definitely a legend has fallen. And our condolences to his family and friends. Ja, en dan weer eens baie dankie aan almal wat vandag gehelp het om die nuus uit te kry dat ons 'n tribute gaan doen. So van ons kant af, aan sy familie, sy vrou, sy spanmaats oor die jare, die spelers op wie afgerig het, ons simpatie, ons medelee, ons is hartseer, ons is gebroken, en van ons kant af, naghou groote, mooi loop, rus en vrede, David Hendricks.